Pofadder is 'n baie algemene slang in die Wes-Kaap. As jy hier wil bly, jy gaan pofadders kry, maak nie saak wat jy doen nie. So ons is gou op pad om hulle te help. Hulle is nie darm nou nie so ver van ons af nie. Nou wat 'n pofadder gevaarlik maak, is die feit dat hy stil lê en hy hoop dat jy hom nie sien nie en as gevolg van dit trap jy maklik op hom. Bly al van Desember af vir julle praat van daar's boomslange ook hier rond. Obviously, Mosselbaai het verskriklik baie. Maar die rede wat hierdie slang so gevaarlik maak, is hy sit stil, presies soos wat julle hier kan sien. Hy's lekker gemaklik daar tussen daai boom. Lê hy stil en wag. Palms. Check daai palms. Kan ek hier? Ja, kyk gou hierso. Hey Gile. Sy. Is nou nie 'n grootte nie. Is nou 'n nice size, maar is nou nie massief nie. Ek kry hom net gou hier so uit. Ons gaan van hierdie kant af gooi. So is hy. Nou in Joburg pofadders gekry. Baie mooi hè, so slang by 'n vrou se huis. Hier het verskriklik hard geblaas. En hulle doen dit nie altyd nie. Al wat hulle wil doen, is eintlik wegkom van ons af. Ons net sy kop draai. Ons moet net daai kans gee. Hulle okay. En dit maklik. Ja, Die boomslang het laas week het hierdie palmboom uitgeval. Uitgeval. Ja, net hier so bietjie. Ek het net ingestap gekom, die klomp val hy langs. Val hy. Wat se kleur was hy? Dit was 'n donker kleintjie. Jong. Ja, is nog nie. Ja. Nee, want ons het wanneer het ons daai boomslang gevang? Hier gister. Het ek 'n video gemaak net hier verder by die pad af. Hierso. Dankie dat julle hom nie vrek gemaak het nie. Dat julle ons liewer gebel het en ja, as julle kobras, boomslang, whatever, bel ons en ons kom.